Vandag is ons volgende lesie oor eksponente en eksponentwette. Kom ons kyk net gou-gou weer na elkeen van die wette wat ons al gedoen het. Ons het gesê as ons dieselfde grondtalle met mekaar vermenigvuldig, wanneer ons twee magte met dieselfde grondtalle met mekaar vermenigvuldig, dan hou ons ons basis dieselfde en ons tel die eksponente by mekaar. Ons tweede wet waarna ons gekyk het, het ons gesê, as ons magte met dieselfde grondtalle deel, dan gaan ons hulle magte van, hulle eksponente van mekaar aftrek. Met ander woorde, ons het a tot die mag m gedeel deur a tot die mag n, en dit gee dan vir my a tot die mag m minus n. Ons derde wet waarna ons gekyk het, was wanneer ons 'n mag verhef tot 'n mag. Dan het ons vir ons gesê, ons hou ons basis dieselfde en ons vermenigvuldig die eksponente met mekaar. Nou vandag is dit tyd dat ons kyk na ons vierde wet. Ons vierde wet sê vir ons, as ons enige grondtal verhef tot die mag 0, dan is my antwoord altyd 1. 'n Belangrike uitsondering is, ons kan nie 0 verhef tot die mag 0 nie. 0 tot die mag 0 is ongedefinieerd. Met ander woorde, enige grondtal behalwe 0 verhef tot die mag 0 se antwoord is altyd 1. So as ons kyk na voorbeelde, dan gaan ons sien 3 tot die mag 0 is 1. A tot die mag 0 is 1. Minus 2 tot die mag 0 se antwoord gaan 1 wees. Enige ietsie waaraan jy kan dink, x, y tot die mag 0. Onthou nou, in hierdie geval is dit hierdie hele x ytjie wat binne in hierdie hakkie is, wat verhef is tot die mag 0. Met ander woorde, ook as ons weer ons wet gaan toepas, wat ons wet 3 was, wat sê verhef tot die mag, mag verhef tot die mag, dan vermenigvuldig ons dit, so as ons het x y tot die mag 0, dan gaan ons mos nou sien, as ons daar 'n 1 het wat ons vermenigvuldig, dan kry ons dit is x tot die mag 0 maal met y tot die mag, en as ons hier ook 'n spook enetjie het wat ons vermenigvuldig, dan kry ons 1 maal 0 is 0. Met ander woorde, x tot die mag 0 is 1 maal met y tot die mag 0 wat 1 is, en dit gee vir my 'n antwoord van 1. So julle kan sien, ons kan sommer direk daarvan af gaan, x, y tot die mag 0 is 1, want die hele x, y word verhef tot die mag 0. As ons ook byvoorbeeld het, met ander woorde 6x tot die mag 7 verhef tot die mag 0, gaan daai antwoord ook 1 wees. As ons kyk na 'n voorbeeld wat sê a tot die mag 4 gedeel deur a tot die mag 4, dan trek ons mos die eksponente van mekaar af, so 4 minus 4, en dit gee vir my a tot die mag 0, en a tot die mag 0 is ook gelyk aan 1. Ons kan dit ook sien as ons gaan kyk na a tot die mag 4 gedeel deur a tot die mag 4, en ons skryf hom as die 4a's gedeel deur die 4a's, dan beteken dit wat ek deel is presies dieselfde as dit wat ek het, en dan is my antwoord gelyk aan 1. Nog 'n laaste voorbeeldjie, as ons byvoorbeeld het 2 maal met y tot die mag 0, onthou nou, daai y tot die mag 0 gaan, is die maggie is net, of die eksponent is net saam met die y, so my mag daar is y tot die mag 0, en enige iets tot die mag 0 is 1, met ander woorde in die y tot die mag 0 se plek kom daar 1, so my antwoord is 2. Hierdie is 'n lekker kort lesie. Jy kan dit ook weer mooi vas lê deur die huiswerk te oefen.